Onse Vader, Here, ons kom en ons wil vir U dankie sê, Here. Dankie vir die voorreg wat ons het om hier te wees vandag, Here. Hier waar elkeen tyd afgevat het, kerk toe gekom het, Here, seën elkeen van hulle. En Here, gaan so saam met hierdie woord wat uitgaan. Vader, U weet presies vir wie is die woord en ek vra dat hierdie woord sal gaan daar waar dit nodig is om net weer eens te weet waar ons beskerming vandaan kom. En Vader, ek vra die Gees van sitplek tot sitplek sal beweeg en so ook salf my lippe. En dat nie woorde is uit my eie uit nie, maar slegs direk van die troonkamer. Sê dankie daarvoor. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Amen. Kom vaste beskerming. 'n bulletproof baadjie. Wie weet hoe lyk 'n bulletproof baadjie? Kyk daar. Hé? Wie het al so 'n ding gedra? Hy is swaar, nee? Baie swaar. Baie swaar. Gelukkig of ek hom nie te dra nie. Maar ja, 'n bulletproof baadjie. Dit beskerm 'n mens nie waar nie. Dink julle daar's 'n belofte van God af wat ons beskerm? Yes. Amen. Elke belofte van God is betroubaar. Hy beskerm die wat by hom skuil. Spreuke 30 vers 5. 'n Skuilplek in gevaar. Hoeveel gevaar het ons nie al in ons lewe gehad nie? Hoeveel dinge het ons nie al deurgegaan nie? Ek praat nie net van gevaar van iemand skiet op jou of nie daai tipe gevaar nie, maar van die bose wat kom om te steel, te slag en te verwoes. En toe ek hierdie woord voorberei, het dit my laat dink aan die dag wat ek werklik God se hand gesien het in 'n situasie waar ek dalk nie regtig 'n fisiese koelvaste baadjie bulletproof aangehad het nie. Maar dit laat my dink aan die dag toe ek 'n vroutjie moes vat tandarts toe en ag mens, dit is daar by Garmkoa, 'n stand en mond wat tande doen. En die spesifieke dag was daar 'n staking gewees en 'n optog en 'n gebrand van tyres. En toe ons uitry, ek niks bang, ek is redelik op my senuwees. Maar toe ons daar uitry, toe maak die pad toe wys dan nee, jy moet nou hier afgaan en jy moet nou hier afgaan. En hulle beduie net en by elke plek met die wiele, die tyres wat lê, waar die rook uitkom. Dit lyk soos of daar 'n wegraping plaasgevind het. Daar's nie mense nie, maar hier en daar is almal, hulle is vuil, hulle hande so pikgiet swart en dit lyk net aaklag. Hulle lyk gevaarlik. En dan stop jy's twee vrouens in die kar, daar's geen hulp nie, en hulle vat alles wat by jou is. Dit het my gevoel soos 'n tolpad wat alles vat. Want jy kan nie daardeur gaan sonder om alles te gee wat jy het nie. En ek dank die Here dat ek altyd op my selfoon sit. Mense word kwaad omdat ek nooit antwoord terwyl ek bestuur nie, maar ek hang nie my foon sommer uit nie. Want ek sit op hom. En daai dag het ek gelukkig net op hom bly sit. Maar so moes ons betaal uit met dit wat ons het en ons het alles gegee wat ons gehad het. En totdat ons by die laaste plek kom en hulle slat die kar, hulle slat die vensters, maar niks breek nie. Niks, absoluut geen venster kraak nie, niks breek nie. En hulle sit 'n groot klip voor die kar en ek weet, dis nou klaar. My kar kan nie oor die klip ry nie, daar's geen kans dat ek maar die venster toehou nie, ek moet maar oopmaak. En ek het gebid en vir die Here gevra vir krag. En die karradio het afgegaan. In my kar speel ek net gospel. Karradio het afgegaan. Dit het stil geword, dit het donker geword.
Daar het 'n groen bakkie gestop en die bakkie het daar 'n groot man uitgeklim. Kaalkop man en hy het sy moue so opgetrek. Maar dit is 'n groot man. Dit is 'n massive man. En hy het die moue opgetrek en hy het die ou gevat aan sy hemp en sy broek en hom so in die verte ingegooi. En hy het die klip gevat en opgetel. En weggevat. En gewys ons moet ry. En soos ek ry, en ek kyk in my triespieeltjie, is dit donker. My spieeltjie wat ek inkyk om te kyk wat agter is donker. En ek besef, die bulletproof het ons vandag beskerm. Ja, dit is emosionele skade wat daar was, maar die beskerming wat God gegee het, 'n engel gestuur het. Ek sien nog steeds as 'n engel, want dit is 'n groot man. Dit is 'n groot man. En dit het my laat besef vanoggend met die koelvaste beskerming as tema. Lees ons uit Spreuke 30 vers 1 tot 10. Ek gaan dit uit die boodskapper uitlees vir die kinders onthaalwe, sodat hulle mooi kan verstaan wat gesê word. Die woord van Ager, die seun van Jake en van Massa, dit is die belangrikste woorde aan Etiel en Ugaal. Ek is dom, ek weet net mooi niks nie. Ek het nooit gaan leer nie, van die allerheiligste weet ek te min. Wie kan die Here deurgrond? Wie het al die hemel toe gegaan en teruggekom? Dit is onmoontlik om hom volledig te ken. Wie het die wind met sy hande teruggehou? Wie kan die waters van die see met klere opskep? Wie ken die afmetings van die aarde? As jy so 'n persoon ken, sê my wat sy naam is. Vertel my ook van sy seun se naam is. Ek word die Here, elke woord van die Here is waar. Jy kan daarop reken. Wie by hom wegkruip, is veilig. Hy beskerm elkeen. Moenie die Here se woorde verdraai of verkeerd uitlê nie. Hy sal jou straf en die mense sal nie meer na jou luister nie. Here, daar is 2 dinge wat ek van u vra. 2 dinge wat ek graag in hierdie lewe wil hê. Laat my nie 'n vals mens wees nie. Laat ek nie ander belieg en bedrieg nie. Laat my nie ryk of arm wees nie. U gee my net wat ek elke dag nodig het, sodat ek ryk word en ophou om u lief te hê, of arm word en te begin steel, en so u wet oortree nie. Moenie iemand by sy baas loop en beskinder nie. Hy sal uitvind en dan is jy in die moeilikheid. Sjoe, 'n ervare polisieman wat altyd sy koelvaste onderhemp aangehad het. En vir 30 jaar het dan nooit iemand op hom geskiet nie. Nou dit laat my nou dink as ons woord ons bulletproof maak, dan gaan niemand op ons skiet nie. Want nog voordat die pyle gaan kom, gaan God dit reeds afweer. Of voor dit. En daar het 'n dag gekom wat iemand hom in die rug geskiet het en sy onderhemp het sy lewe gered. So hoeveel keer is daar dinge waardeur ons as mens gaan, maar het ons bulletproof aan? Staan jy vas in jou bulletproof? Hy het besef, solank as wat hy sy uniform aan het, sal hy altyd 'n teken wees. Solank as wat ons die evangelie verkondig, solank as wat ons 'n Christen is en lewe, gaan ons 'n teken wees. Amen. So, ons moet voorsorg tref, mense. Daar gaan mense gaan nie 'n klomp geld vervoer sonder 'n bulletproof nie, want die teken is op hulle die hele tyd. So is 'n teken op ons as Christen elke liewe dag. Die vyand kom met stories.
Ja, dis nie regte cool nie, maar hy kom met stories wat hy vir jou gemors kom vertel. Gemors soos in, ag, jy's nie goed genoeg nie. Jy is nie 'n maase, dit werk nie. Jy is net nie goed genoeg nie. Die vyand kom. Maar as jy jou bulletproof aan het, kan hy maar kom. Want jy is beskerm. So gee God elke dag vir ons beskerming vir sy kinders. Vir elkeen van ons. Vir elkeen van ons. Pastor Helka het vir my Vrydag 'n boodskap gestuur van hoe die engele ons beskerm. Ons word elke dag beskerm. Elke liewe dag. Daar waar ons gaan, word ons beskerm. Ek lag, kleintjies sê altyd vir my, daar's altyd op soek na sleutels. Daar's altyd 'n sleutelprobleem. Martie weet nooit waar die sleutels is nie. En dan moet ons nou eers soek, en dan kom ons nou dalk laat. Maar dan het ons verby 'n ongelukstoneel gery. Dan dink jy aan, dankie engel vir die wegsteek van die sleutels, want ons het dit gemis. Ek vat Dinsdag, toe ek ry, sou ek deur Edenvale gery het, om op die N17 te kom. En ons het Saterdag gery, bulletproof, het ons gery, en slaggat op slaggat, en die pad was lelik, dit is nag. Jou maag maak so 'n draai van alle kante af, en meneer Kutse, hy ry net, of die engine nou uitklim of nie, hy ry, want hy is gewoond, hy ry as hy moet ry. En toe ek nou alleenig moes ry, toe vra ek vir die Here, ek wil nie vandag uitswaai vir slaggate, ek wil regtig vandag rustig wees. En hy nou nie geweet van die optog, hulle het gesê daar's optogte, maar die steur aan nie aan sulke goeders nie. Ek steur my nooit daaraan nie, want ek gaan nie my lewe volgens die vyand beplan nie, ek beplan dit wat God vir my wil hê. En ek besluit, ek gaan nie by Benoni afgaan nie, ek gaan ook nie die pad ry wat die GPS sê nie, ek gaan my pad ry, wat ek dink gaan reg wees. En ek sit in Springs. Nou ry ek daar by Benoni, ek gaan Springs toe. Goed, pad is mooi. En ek sien hier sit David en wat ook al nedersetting, en ek besluit ek gaan hier af, want die GPS heeft my Springs, gaan jy hier af. En ek ry, weet julle, ek het nie een slaggat gehad. Nie een nie. Nie een nie. Ek het vinniger by my bestemming uitgekom as ooit van tevore. Want, dan lei my foon, maar Martie sit op haar foon. Dan sê Elise, Martie, jy ry plekke wat nie die plek is waar mens altyd ry. Sê ek, sorry, ek ry wat ek moet ry. En toe ek nou daar stop, en ek sien wat op die pad channel aangaan, van almal wat vasgehou word met ongeluk en goeders in Johannesburg, sê ek, dankie Jesus, dat ek geluister het. En dan waar 'n engel was, wat my beskerm het. Wie gee vir jou die gedagte van, jy moet Springs toe? Amen. Wie gee daai gedagte? As dit nie op die pad is wat jy moet ry nie, en jy kry Springs, dan ry jy Springs. En ek moet vir julle sê, dis die plek met die mooiste paaie. Daar is nie geslaggate nie, rarig nie. So, ons moet altyd met die waarheid omgrond word. Ons moet altyd staan vir die waarheid, want ons behoort aan Christus, en daarom is ons 'n teken vir die vyand. Kyk 'n bietjie mense wat nie die Here dien nie. Hoe goed gaan dit met hulle? Maar is hulle gelukkig? Jy weet, as ons ry, dan sê JP hulle altyd, kan ons nie maar 'n Porsche ry nie? Kan ons nie maar 'n Lamborghini ry nie? Kan ons nie maar net 'n groter voertuig ry nie? Maar nou dink ek aan, die Here gaan nie vir jou iets gee, wat jy nie kan hanteer nie. Want 'n wiel gaan ek nie kan bekostig nie. 'n Tyre van 'n Ferrari gaan nie werk op die pad waar ek bedien nie. So wat help dit ek kry 'n Ferrari? Wat help dit?
Wat help het? Vir wie sjou jy af? Hierdie mense wat verbykom, hier op die strepe, wie maak hulle gelukkig? Hulle self. Maar daar kom 'n dag, wat 'n mens op 'n plek kom, dan verloor jy alles. En ons as kinders van die Here, het ons bulletproof aan. En dit wat op ons pad kom, weet ons hoe om te hanteer. Ons weet hoe om dit te hanteer, want ons ken ons Vader. Hy beskerm ons oral waar ons gaan. Dat ek vir julle sê, ek het nie nodig gehad om 'n drop verby te vat nie. Ek het gery. Die spoed wat ek ry, wat nie vir almal aanvaarbaar is, nie vir my is dit wel aanvaarbaar. So, daai vernietiging van die pile van ongeloof, wanhoop en versoeking, kom op jou pad. Dit kom daar. Ek het gedink, sjoe, seerkroop. Jy wil so graag alles perfek hê. Nou, alles kan nie perfek wees nie. Al wat perfek is Vader se liefde. Vader se skepping. Dis al wat perfek is. Ons kan nie perfek wees nie. Want as ons perfek was ons nie hier nie. Want vir elke eina wat daar is daar 'n verklaring daarvoor. Dink nou net, as iemand voor my kom sit en sê hulle is in Soshanguve geskit en hulle kar is amper gevat, gaan ek presies weet hoe hulle voel, want ek was daar. Maar die Here het my beskerm. En ek sit baie daaraan dink ek, Here, hoekom? Was dit dalk vir die vrou wat saam met my gery het om werklik gesê, as daar 'n Here is, wys my vandag wat dit gewys is? Wanneer probleme ons oorweldig in tye van siekte, droefheid, is ons 'n kwesbare prooi vir die vyand. Daarom moet ons 'n intieme verhouding hê met die lewende Christus. Hoe het 'n mens 'n intieme verhouding? Hoe kry jy daai intieme verhouding? Lees jou Bybel, bid elke dag dat jy kan groei. Amen. Intieme verhouding. Baie mense vra my, hoe kry jy dit reg om elke dag woord te gee? Daai woord is actually wat dis my woord wat my stig. So ek deel dit met iemand anders. Ek hou dit nie vir myself nie. Gisteraand se boodskap is oorwinning. Vandag oorwinning. Ons het oorwinning. Maar ek moes oorwinning gekry van gisteraand se lawaai. Want ek wil my boodskap opneem, eers reën dit, dat dit is verskriklik, dat dit die dak klink asof hy enige oomblik gaan ingee, maar dit reën. En toe sit nou weer die musiek, wat mense nie kan afsit nie. Hulle speel hulle musiek dat almal kan hoor. Nie mooi musiek eers nie. So dit was nogal moeilik om woord op te neem, woord voor te berei, met wêreld wat aan hierdie kant in jou ore skreeu, en die kant wil jy graag meer van Jesus weet. Ja, laat ons dan terwyl ons kwesbaar is, skuil by die rots van die eeue. By hom is ons veilig en ons kry vertroosting. As jy regtig deur moeilike dinge gaan, en jy gaan op jou knieë, wie gaan jou troos? Wie het al beter gevoel as hulle begin bid het? Veral as jy deur moeilikheid gaan met jou speeltjies van jou kar eintlik so maak van die musiek. Want daai kar moet rattel van die gospel. Want die vyand wil hê, jy moet in sak en as sit. Maar jy het jou bulletproof aan, want hy kan maar kom, gaan my nie onderkry nie, want ek's meer as 'n oorwinnaar, want Jesus gee my krag elke dag, en so vir elkeen van julle. As jy vat waardeur tannie Elsabie is, so 2 weke terug, en nadat ons vir haar gebid het, en nadat sy besluit het, sy hou haar bulletproof aan.
jurk gesluit. Sy kom eintlik vanoggend amper hier ingedok. Amen. Sy kom hier ek tog Tannie. Dis nie Tannie alsof iemand so skouertjies hang nie. Sy is vanoggend 'n ander mens. Laasweek ook 'n ander mens. Hoekom? Want sy het besluit, sy gaan nie die vyand reg gee na lewe nie. En dis wat ons doen, ons moenie daai vyand, baie van ons ken nie die Here nie. Intiem nie, want ons spandeer nie tyd met Vader. Daai tyd wat jy spandeer, maak jou bullet sterker. As ek dink aan kinders, wat kinders gaan deur vreeslike goed. Maar kinders kom vir julle sê, julle moet julle bulletproof baadjie aantrek. Trek aan jou Nikes, trek aan jou skoene van geregtigheid, want jy weet, daar waar jy staan, daar sal Jesus jou beskerm. Maak nie saak wat sy aanval nie, maak nie saak wat jou ouers sê nie, maak nie saak wie wat sê nie. Dis wat saak maak is wat Jesus van jou dink. Dis wat saak maak. Amen. By Jesus kry ons, is ons veilig, ons kry ons vertroosting. Dis wat ons kry elke dag. Dit by hom kan ons op ons knieë gaan en sê, Here, het is nie meer myself nie. Me and I can't, but me and you, we can. Ons kan. Ons kan as ons wil. En daai bulletproof, as jy vir hom nie aan het nie, gaan jy raak geskiet word. Nie fisies nie, geestelik. Asseblief, moenie kom en vir my sê, julle het nie bulletproof baadjies nie, kinders. Ok, dit is fisies, hier binne. Julle gees moet sterk wees. Want as jou gees nie sterk is nie, en jy het nie daai bulletproof aan nie, gaan die vyand kom steel, slag en verlos. As jy hom aan het, want jy meer as 'n oorwinnaar. Ons buig ons oor. Onse Vader, Here, ek pleit vir elkeen wat hier sit, elkeen wat luister, magtige skerme, dat U ons skuld sal wees in oomblikke waar ons droefheid ervaar, swakheid, waar ons twyfel, Here. Here, ek bid vir, wanneer elkeen van ons kragte laag is, dat U vir ons 'n bonatuurlike krag sal gee, om elke dag te hanteer en met trots ons bulletproof aan te trek en te sê, weet jy, ek is meer as 'n oorwinnaar, want wie kom om te steel, te slag en te verwoes, kom U om vir ons te gee en soveel meer. Here, daar waar ons voel, ons kan nie meer nie, gee U net weer vir ons krag, want ons ken ons Papa, ons weet presies waarheen, wat om te doen. Maar Vader, ons bid vir die mense daar buite. Here, mense wat daar buite is, wat regtig deur 'n worsteling gaan, wat nie weet of hulle kom of gaan nie, wat nie weet wat kant toe nie, wat U naam nie ken nie, wat nie 'n verhouding het met U nie. Here, ek roep daai mense in van die ooste, die weste, die noorde en die suide, dat hulle sal kom en hulle harte oopmaak, sodat hulle die bullets van die lewe kan hanteer, sodat hulle weet hulle is meer as 'n oorwinnaar, sodat hulle weet, ons het nie nodig om op te gee nie, want U gaan vir hulle krag gee. Ag Here, gaan soos om met elke kind daar buite wat deur moeilike dinge in 'n huishouding gaan, Here. U weet, U ken hulle name, U weet presies wat is die omstandighede. Maar Here, ek roep en ek vra dat U gebed van 'n kind sal aanhoor sodat daar 'n verandering kan kom, Here. Vir elke kind wat in hierdie kerk is, Here. Here, kinders wat daar buite is, wat op strate is, Here. Kinders wat besig is om by die wêreld geaanvaar te word, maar nie in hulle ouerhuis in die Here. Ek bid dat elke ouer sal kom en sal verander, Here, dat hulle U sal vind in hulle lewe, sodat hulle sal regkom, Here. Ek vra dit in U naam. En Vader, gaan soos om met elkeen hier waar ons op die paaie weer gaan, Here, hou U hand van beskerming oor elkeen van ons. En Here, hier waar hierdie woord uitgaan, Here, ons maak elke woord wat daar teen gespreek sal word, bind ons af in die naam van Jesus. Daar sal net positieve tyd uit dit uitkom. Here, gaan ook so saam met mense wat hier buite is, Here, in die strate. Here, daar waar die drugs besig is om
lewens te vat. Here, daar waar mense verkeerde paaie stap, Here, ons vra dat U engele sal uitstuur sodat hulle geskit sal word, dat hulle weet jy wat, ek is besig met die verkeerde pad, maar dat hulle die regte pad sal begin volg, dat hulle rigting sal verander en 180 grade sal draai. Ons sê vir U dankie daarvoor en ons bid dit in U naam alleen.